Dames en here, kom skaterlag saam met Andrei, die skreeusnaakse hipnotiseer. Baie dankie, welkom. Baie dankie. Vinnig 'n klein eksperimentjie. Almal in die gehoor. Steek gou-gou een hand op in die lug. Een hand. Wees braaf. Almal, een hand. Maak so met drie vingers. Maak so met twee vingers. Maak 'n sirkel met die vinger. Sit die sirkel op jou ken. Mooi, dis jou ken. Skerp. Ons het die intelligentste gehoor in Suid-Afrika in een gebou. Dis wonderlik. Wat ons vanaand soek, vrywilligers, as jy graag wil deelneem aan vanaand se vertoning, wil ek jou baie graag op die verhoog hê. As ek sê vrywilligers, dan spring jy op, jy hardloop vorentoe. Hoe meer mense, hoe beter raak die vertoning. Verhoog is oop. Ek het so 10 stoele agter my, dis so 15 na 30 vrywilligers. Ek soos 'n taxi, ek kan altyd nog een opsit. So as jy wil deelneem, kom ons kry vrywilligers op die verhoog. Spring. Goeiedag, welkom. Goeiedag, julle kan maar net so aan die achterkant ook staan. Altyd spasie, staan maar net so aan die achterkant. Goeiedag, welkom. Julle is laat. Oké, goeiedag. Nog iemand? Iemand anders? Skoonma? Oké, dames en here, hier hoe dit werk. Vir die volgende 5 minute het ek absolute stilte nodig. Ek gaan gou-gou deur hierdie mense werk. Ons gaan die beste vrywilligers kry. Maar as jy hulle baie gaan maak, dan word hulle wakker en dan moet ek jou hipnotiseer. Nou, aangesien jy nie deel wil wees van vanaand se vertoning nie, geef my die 5 minute. Kom ons kry hulle uitgesorteer. Dan is ons weer by julle. Baie dankie. Oké, almal op die verhoog, almal op die verhoog. Kyk gou hierso, slaap, slaap, slaap. Lekker diep en vas in die slaap. Ek dink hulle ontwikkel 'n verhoudingkie hierso. As ek my vingers klap, almal vir julle, as ek my vingers klap, is jy 'n bekende akteur. Jy speel die rol van 'n item of 'n dier of wat ook al ek vir jou gaan gee. So as ek my vingers klap, die eerste rol is dit van 'n tikmasjien. As ek my vingers klap, is jy 'n tikmasjien. Wees kreatief, bly op jou sitplek. Jy's 'n tikmasjien. Hier gaan ons. 3, 2, 1, jy's 'n tikmasjien. Hallo, vinniger en vinniger. Tikmasjien, 20 woorde 'n minuut, 30 woorde 'n minuut. Hallo, vinniger en vinniger. 40, 50, 60 woorde 'n minuut. 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140. Vinniger en vinniger. 150. Slaap. Kan jy sien wie het nie groot geword met 'n tikmasjien nie. Hy is op die computer. As ek my vingers klap, is jy nog steeds 'n dier. Ja, wel, jy is nog steeds 'n akteur. Jy speel die rol van die dier. Jy speel die rol van 'n koei wat gemelk word. Die boer het baie koue hande, by the way. So, jy is 'n koei wat gemelk word, boer het baie koue hande. Dames, ek bedoel dit nie in daai manier nie. So interpreteer dit anders, né? 3, 2, 1, jy's 'n boer, jy's 'n koei, jy's 'n koei wat gemelk word. Almal van julle, wees kreatief. Jy's 'n koei wat gemelk word. Wakey, wakey, waarheid wakker. Goeiemôre, waarheid wakker. Hi. Welkom te hi. Joe. Waarheid wakker, wakey, wakey. Hi, goeiemôre. Hi, wat maak jy op die vloer? Weet jy wat het jy nou net gedoen? Dit is 'n koei. En ek bedoel dit letterlik. Jy was, ja. Kom ons begin gou-gou, ons ontmoet gou-gou die mense. Julle is fantasties gehoor, by the way. Jou naam is by die gehoor? Nien. Nien. En Nien, is jy gehipnotiseer? Nee. Nee, slaap. Daar is hy, skerp. Hi, jy is? John. John, John, dink jy is gehipnotiseer? Bietjie weird, jy sal nie doen wat sy doen nie, sal jy? Nee. Nee, jy sal slaap. Daar is hy. Wat dink jy van John? Weird, nee? Very. Ja, jy sal dit nie doen nie, sal jy? Nee, slaap. Daar is hy. Alright, goeiemôre. Jy is? Ek's JP. JP, JP, dink jy hulle is gehipnotiseer? Nee. Is jy? Ja. Nee, slaap. Daar is hy. Gaan daai kant toe, JP. Have fun. Okay. As hi, jou naam is? Martin. Martin, is jy gehipnotiseer? Bietjie weird. Ja, as jy na hulle kyk en dan wonder mens maar. Ja, daar is 'n moontlikheid dat jy gehipnotiseer is. Miskien 'n klein enetjie. Klein enetjie. As ek my vingers klap, gaan die stoel jou skok. Ah. Okay, waarheid wakker. Sit gou-gou. Sit, so. Alright, ruil met hierdie man. Sit jy gou-gou op sy stoel. Sit, dis plastiek, dit skok nie. Skuif oor, moenie skaam wees nie. Wel, is dit nou? Sit op sy stoel, Martin. Dis alright. Wat is jou naam? Tinus. Tinus, stoel alright. Ja. Ja, Ja, sien ons niks ernstig nie. Jou stoel oukei? Jy's nou gelukkig. Hy skok nie meer nie, nee. Albei van julle 3 2 1. Ah! Sit sit sit, toe ek het dit afgeskakel, sit. Dis 'n knoppie hier onder. Dis 'n toertjie. Ek druk 'n knoppie, jy voel die skok. Niks ernstig nie. Slaap, slaap. Lekker diep das. Okay. Hi, wat is jou naam? Stuart. Stuart, is jy geïdentifiseer, Stuart? Ek weet. Wat dink jy van hierdie klomp? Mal, nee. Ja. Jy sal dit nie doen nie, sal jy? Nee. Nee, jy's kaal, Stuart, jy's kaal. Heeltemal kaal. Ons gaan, oh, what the hell, slaap. Slaap, slaap, slaap. Stuart wil slaap, laat hom maar slaap. Stuart, slaap daai kant toe. Okay, wat dink jy van hulle? Bietjie mal. Ja, slaap. Hy kies die dame. Dis 'n goeie begin. Jou naam is Madeleine. Madeleine. Madeleine, dink jy jy's gehipnotiseer? Nee, want jy was die koei vroeër. Kan jy onthou jy was 'n koei? Nee, want jy maak 'n goeie een. Nee, en dit is nie in 'n lelike manier nie. Jy daar's hy, slaap, skerp. En jou naam is Damien. Damien, is jy gehipnotiseer, Damien? Ja, jy slaap mooi. Daar's hy. Almal van julle, as ek my vingers klap, dan kry ek koud. So ek wil hê jy moet nader aan mekaar skuif, nog nader. Jy kry vrek koud. Skuif al hoe nader aan mekaar. Almal van julle, daar's hy. Vinnig, vinnig, skuif gou-gou nader aan mekaar. Dis vrek koud. Al hoe nader, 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 nader. Regtig naby. Nou slaap, slaap. Bly soos jy is. Slaap. Slaap, bly soos jy is. Slaap, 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 slaap. Bly soos jy is. Slaap, bly soos jy is. Ek dink hierdie stoel gaan ons verlaat. Waar maak ons eers wakker? As ek aan jou raak, maak ek jou wakker. Wakey, wakey, goeiemôre. Hi. Dis omtrent die enigste stryd ou in hierdie gehoor. Wakey, wakey, waar word wakker? Hi. Hierdie drie mense, waar word wakker? Wakey, wakey, waar word wakker? Hi. Goeiemôre. Moenie jou nek breek nie. Daar sit gou daar sy. Waar word wakker? Wakey, wakey, waar word wakker? Goeiemôre. Wat doen ons? Ken jy hierdie ou? Maar Ken jy hom, Jean? nee. Jy ken hom nou. As ek my vingers op sien, waar weet wakker as jy nou wakker word, elke keer as ek die woord hipnose sê, gaan jy sweer my klere het verdwyn, onmiddellik weer verskyn. Elke keer as ek die woord hipnose sê, gaan jy sweer my klere het verdwyn, onmiddellik weer verskyn. Dis outomaties, dit verdwyn, verskyn outomaties. Jy bly op jou sitplek, is net totale verbasing. Waar weet wakker, wakey, wakey. Goeiemôre, welkom terug almal. Hi. Voel julle almal lekker? Daar's hy skerp. Dames en here, sover kyk jy na niks meer 'n suggestie nie. Baie mense sê, "O, ek sal nie onder hipnose gaan nie." Maar jy het nie hipnose nodig. Jy het nie hipnose nodig om op hipnotiese suggestie te reageer nie. Vanaand as jy in die slaap raak, gaan jy in hipnose. En môreoggend hipnose weer, want hipnose is 'n aanhoudende. Ekskuus. Ja, ek is nou nie julle is baie ongeskik, nee, ek is baie besig. Kan julle 'n bietjie stil hou? Dankie. Ek is jammer, ons praat oor hipnose en dan ons gaan altyd wie wat nee, wie wat elke keer as ek hipnose sê vir die gehoor. Almal, kyk gou-gou hierso, kyk gou-gou hier. Kom ons maak hulle skrik. Hou hulle dop, kyk gou-gou hier. Hipnose. Waar word wakker, wakey, wakey, goeiemôre. Waar word wakker, welkom terug, hi. Ja, dis in die woord van ek gaan gou-gou vir twee mense, ek wil twee mense uitnooi. Wat ons gedoen het, wat baie mense nou nie van weet nie, is ons is uit na 'n baie bekende winkelsentrum toe en ons het van die vrywilligers gekry om binne in die winkelsentrum deel te neem. Ek gaan gou-gou vir twee mense vra. Vir JP, kom gou-gou hierso, en Martin, kom hierso, want julle gaan dit geniet. Goeiedag. Staan vir my gou-gou aan albei kante. Laat ek julle net gou-gou mooi vraag vra of twee. Kan jy onthou, wel jy weet jy was by 'n winkelsentrum, korrek? Ja. Sal jy enigstens vroue klere dra? Dis eintlik die vraag. Nee, ek dink nie so nie. Ek dink nie so nie, Ja. nie maklik nie, nee, maar jy kan ook nie onthou dat jy so iets dalk sou doen nie of gedoen het nie. Ja, ek weet nie presies, ek dink ek het al bestel. Dis altyd 'n kans, hè? Martin, want jy weet nooit, jy weet jy sal niks doen wat teen jou morele waardes is nie. So mens wonder. Martin, yes, jy was by die winkelsentrum. Kan jy onthou dat jy enigstens iets snaaks gedoen het? Wel, definitief nie vrouklere nie. Dis Jy lyk nie na die tipe. Ja, ek is nou nee, ook nie en ook nie iets lererigs nie. Soos lekker, jy weet hierdie wille dames. Ja, ek is nie eintlik in lere nie. Dis nie my ding nie. Okay. Hou gou-gou die skerm dop, ons sal vir julle iets wys. Okay. Geef my arm, ontspan, lekker diep slaap, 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 lekker diep en vas in die slaap. Selfde storie, lekker diep asem, slaap, lekker diep. Albei van julle luister baie mooi as ek my vingers klap, so jy waar word wakker. Ek het julle vandag na 'n winkel toe gebring. Dis 'n sweetpakwinkel, hulle verkoop moderne sweetpakke, nê. Dis vir die jeugdige man, dis fancy. Dis alles wat jy nog altyd wou gehad het en ek koop vir jou hierdie sweetpak. Dis heeltemal gratis. Daarna gaan ons strand toe. Ons gaan bietjie Uitgaan vandag, ons gaan 'n bietjie suntan en so die doel is om 'n sweetpak te kies wat vir jou die beste tan gaan gee, sodat jy geheel en al gelukkig is met die tan en die sweetpak. So my vingers stap waar wakker, kom ons gaan kyk binnekant. Waar wakker, wait. My gens, kyk gou na hierdie winkel. Hulle het uitstekende sweetpakke, so kom in saam met my. Dan kyk ons bietjie rond. Ek weet nou nie of daar iets is wat julle van hou nie. Ja, wat dink jy van die goeders? Ja. Nee, ek is eintlik ook vir rooi. Vir rooi. Miskien, ek weet nie of daar enigstens rooi en jou kleur, wat is jou soort van idee van pret? Bietjie meer, sal ons bietjie af verder kyk. Ek los dit vir julle. Ek het die geld, so gaan mal. Is dit Ek dink dis jy. OK, wel as dit jou tipe van ding is en jy wil dit aanpas met die grootste plesier. Ek is letterlik hier vir julle. Ek het die budget, julle kan kyk. Dis letterlik julle ding. Ek het nie 'n probleem nie. Geen beswaar nie. So ja, ek sien saam. Hier is soort van elke man dra dit, nee, dis nie die tipe van ding wat 'n mens wil hê nie. OK, werk so rongs vir jou. Ek het nou nog nie eintlik gehad nie. Het jy iets gesien wat jy van hou? Hier is ons hier, ja, so pers en swart dingetjie. Is dit soort van jou situasie? Ja, dit klink regtig. OK, wel as jy dit wil probeer, ek weet nie wat dink jy van die pers? Is dit deel van, ja, dis 'n wat, ja, dis nou ja, skerp. Nee, die strikkie dingetjie is nogal andersins. Ten minste sal 'n mens bietjie kan kyk. OK, wel as jy het wat jy wil hê, aantrekkamers is julle sinne, gaan pas dit aan. Kom ons kyk hoe lyk julle. As julle gelukkig is daarmee, dan koop ek dit vir julle. Is nie 'n probleem nie. Skerp, gaan maar vir dit. Daar's hy. Kies maar net 'n aantrekkamer en getrek aan, moenie eers daar worry nie. O, het jy nog goed gekry of nie? O nee, doodreg, nee, doodreg. Gebruik die geleentheid. Ja, ag ja, jy weet, jy kry ook net een keer die geleentheid in 'n jaar. So, aantrekkamer toe. Maar doodreg, 100. Kan ek jou pla? Hi. Kom gou deur, laat ons sien hoe lyk jy. Fantasties, fantasties. Dit pas jou. Hoe voel dit? Is dit gemaklik? Is dit Lekker, jy. Jy like it. Alright, ek sien ons het, ja, ag, is 'n plesier enige tyd, man. Dis heeltemal op my. Laat ek net gou iets met JP kry. JP. Ekskuus, hi JP. Is jy ook, hi, is jy reg? Is jy gelukkig? Hoe pas die sweetpak? Dit is wonderlik. Daar's is kyk, maar Ek dink is lekker. was soort van 'n verrassing. Ek het in hierdie hitte vir julle nog julle ding gereël. So ons gaan bietjie buitekant lê en suntan. Want julle lyk absoluut fantasties. Dit pas julle. So kom volg my. JP Martin, Wakey Wakey, waar weet wakker. Hi. Hi. Wat doen julle? Maar Kyk, vir julle nie net gou reguit in die winkel en skiet en dan kan julle gou-gou gaan klere omruil. Daar's hy. Ons is nou weer terug met Kossake.